julle. Hallo julle en welkom terug by nog 'n 2026 video. Jo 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 jo. Ek wou dit gesê het. Sorry. Hallo julle. Hallo. Ek hoop dit gaan goed. Ja, ons hoop dit gaan baie goed met julle, want met my gaan dit okay. Okay. Ja, net okay. Ek voel net okay. Okay, so Appie. Is dit net ek of het jy ook video's gemaak toe jy klein was en dit op jou status gesit en gedink jy, ek weet nie, jy is trots op dit? Ek voel wat sal jy sê dit? Okay, onthou jy toe ek my eerste foon gehad het? Ja. So ek het baie video's gevat en dan het ek dit gepost op my status. Ja. En ek dink daai video's het vir my so, ek weet nie, mooi gelyk of iets. En okay, jy raak nou regtig gerus. O, jy voel wel. Wat, daar was 'n haar op jou neus. Ja. Net daar. Sorry. Ek wil jou sien. Ja. Okay, maar in elk geval. So, toe het ek dit mos gepost, nê, nee, van die see en so my eerste foon het ek gehad. Toe gaan ons see toe met hom. Ja, vertel. So nou die foto's wat ek geneem het, moes ek almal afgehaal het. Hoekom? Want my foon was klein. Hy was letterlik klein en ek kon nie regtig video's maak nie, want ek en 'n battery. Nie goeie maatjies nie. Glad nie goeie maatjies nie. Ek is. Ja, want jy het, gaan nie reg klink, jy het gestudeer. Nee. Ek het glad nie gestudeer nie. Wait, wat? Wat het jy dan gestudeer? Wel, jy is goed in batterye. Ja, maar jy goed gestudeer nie. Okay, sorry, jammer. Maar in elk geval, Jy wil sê. Okay, maar in elk geval. So, ek het baie van hierdie video's gepost. Toe kom ek agter dat as ek 'n video maak, dan worry ek nie eers oor foute nie. Ek gaan aan, ek jol. Maar laat ons nou 'n video maak, Dan sal baie foute. presies. Of ons sê iets wat glad nie volgens ons beplanning was nie. Presies. Dis hoekom ek sê, ons stres so oor ons video's, dat toe ek omtrent, ek was 11, nee 13, daar rond, toe het ek al my eerste video gemaak en ek het aangegaan sonder om te worry. Ek het die presiese woorde gesê, Jy het nooit iets verkeerd gesê nie. Bedoelende? Jy het nooit vasgehad nie. Want jy as jy 'n video maak, maak jy vas. Jy hak ook vas, sorry. Sien jy? Ek praat van daai video's, dan begin ek al klot te hakkel. Okay, sorry vir die kyk. Aha, ekskuus. Sorry, Appie. Is jy alright? Nee, ek is nie alright nie. Maar wat fout? Ek het bly sit en dink oor daai video's. Wat? Jy sit en dink aan goed wat jou terug gebeur het. Jy het 'n punt, Piet. Presies. Ja, maar Appie, hoe is dit moontlik? Toe ek klein was, kon ek 'n video maak en ek was so trots daarop. Nou dat ons 'n video maak, Nou, sit ons. Aha, dis dieselfde. Ja, ek weet ek het jou nog daai tyd nog nie ontmoet nie. Presies. So wat probeer jy sê? Dis jouself. Maar jy worry nie, jy worry te veel. En goed, trek my aandag af. Aha. Jo, maar as jy 'n video maak, dan kyk jy straight in die kamera aan. Jy worry nie eers nie. Ek hoef nie. Hoef nie wat nie. Ek wil vir jou hoor jy wat ek weet. Ek wil dit terug. Ekskuus. Jy konsentreer op 'n video? Ja. O, so jy sê ek doen nie. Nee, maar jy praat oor van jou video verduidelik, né? Ja. Jy het gesê daai tyd jy alles reg gedoen, né? Ja. Nou, hoekom sê jy een video op nou steeds, hè? Want ek is bang dit kom nie reg uit nie. Of ek is bang my tong knoop of dit klink of ek brei of ek sê iets wat nie in my beplanning was nie of ek raak op my senuwees. Vir 'n video. Ja. Appie, jy verstaan nie. Nee, ek kan jy verstaan nie. O, nou gaan ons weer stry oor 'n video. Nee. Okay, wel as jy my wil raad gee, kan jy my raad gee. Wat? Wat hier? Ja, raad gee. O, wat? 'n Video. Nee. Hoekom nie? Jy moet self uitfigure. Ek moet dit self uitfigure. Ja. Maar as ek 'n video wil maak en jy slaap en ek is net bang ek Okay, wat sê jy hier nou? As ek 'n video maak en my battery is pap. Wat sê jy nou? Ek voel self wilde. Hè? Die een wat sê is rug of die een wat sê jou voor is pap. Al twee. Dat is sy dit. That explain what? Dat jy is nervous. Ja wel, my foon is nou 100%, oor so rukkie is hy 29%. Aha. Jy verstaan nie. Nee, sorry. Okay, maar ek het eintlik hierdie video gemaak om jou iets te vra. Aha. Wat dit? Toe jy voordat ek en jy begin vriende raak het Ja. en begin video's maak het, het jy ooit op my foon gegaan en gaan kyk vir video's wat ek daai tyd gemaak het? Jy kan maar eerlik wees. Ja. Vir wat? Om te sien hoe mooi jy is. That explains it. Want as ek met my foon ingaan, wys dit net my video's en jou video's. So jy spy op my video's. Jy kan het so doen. So nou, Ja. ander woorde, my video's is awesome of dalk miskien partykeer boring. Nee, ek sê nie. Op een fout. Aha, jy sien. Jy sien. Jy spy op my video's om notas te vat vir jou video's. Vir wat dink jy? Ek weet nie. Goed, trek my aandag af. Vir wat? Jou boek. My make-up kassie. En Kan jy iets sê? ja, jy kan. Fokus asseblief op wat belangrik is. En wat is dit? Die video! Okay, sorry. Jy wil sê vir jouself. Ek is nie in slaap nie. Jy wil jy is. Nee, ek is nie. Is jy seker? Ja. Nou nie seker nie, maar ja, my kop is by my video's. Ek stres oor video's wat ek daai tyd gemaak het en dit kom nou eers terug na my toe. So, ja. Jy sê dalk nou weer so hoor. Op hier is nie van die bang nie. Dis van video's is so gekonsentrerend. As jy een fout maak, moet jy hom delete en oorbegin. Aha, het jy al gehoor van God ek wil weer? Nee. Precies. O, is dit wat jy doen as ek jou soek? Jy gaan kyk ons video's en dan delete jy dit. Nee, ek maak die notas om jou te help. En daai keer as jy die spotlight wegvat, wat daarvan? Wat daarvan? Jy vat die spotlight van my af weg. Ja, om jou te help. So, wat jy probeer sê is my video's is eintlik mooi, maar ek moet konsentreer op dit. Nee, jy moet dit weer gaan kyk. Dit maak 'n bietjie meer sens nou. Aha, jy sien. So daar het jy hoofwerk gehad. Naweek. Appie, dis môre Sondag. Ja, ek het dit vraag. Ja, dit doen. Baie keer my ook saam. Die tyd vlieg flippend vinnig. As ek in die klas sit, dan is dit van die tyd loop so stadig. Maar as ek en jy 'n video maak, dan loop die tyd net so vinnig. Precies. Maar in elk geval, ek het jou moeder baie plezier. Ah, by jou. By jou leer. Ek sal nie vir enigiemand sê om dit te doen nie. Okay, jy leer baie mooi, maar en baie goed, maar somtyds leer jy my die goed wat ek al reeds weet. Soos? Bybelstudie in die oggende. Aha. Oefeninge Mhm. en Wat? boeklees? Nee. Wat? Gym. O ja, gym. Aha. Wel jy, Jimmy. Ek weet nie hoe. Sorry. Ek het vergeet jy kan nie. Dis nie 'n grappie. Ek weet, sorry. Ek het vergeet. Okay, luister, ek het nie gepractice vir die video nie. Ek kom so agter. Sorry, ek is jammer, ek het nie gepractice vir die video nie. Ek is reg jammer. Aha. Wel, ek gaan vir haar jou bietjie weer leer. Bietjie wat? Ek bietjie leer. En jy moet bietjie meer na daai tannie toe gaan dat sy jou kan help met die regte woorde. Ooh. Nie hoe nie. Oei. Nee, want toe maar los dit net. Oké, ja, dan zie je in de volgende video. Geniet je video en ja, ik ga je dan wat helpen. Hoekom my moet help? Is of niet? Met video's maak. Ja, en je gaat tijd. Sorry, ek het dit nie bedoel nie. Je moet ook voor je iets doen. Sorry. Geniet je video en ja, ik wil je lezen. Jy het nie, okay, jy het nie geweet ons maak vanaand 'n video nie, het jy? Nee, wat ik zeg, wat niet. Okay, sorry. Wel, geniet hierdie video. Ons sal dalk miskien as ons weer 'n video maak, bietjie meer tyd spandeer met video's en konsentreer of bietjie fokus op wat ons doen, want deesdae as ek 'n video kyk, dan raak ek op my senuwees. Mhm. Sorry. So ja, geniet hierdie video en ons sien ons julle in die volgende video en hopelik het ons dan gepractice. Ja. Bye. Geniet je video. Moet je vergeten. Like en subscribe. Bye.